Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se saam wees. Ja, ek dink sommer net so aan goed wees. Aan die goed wees van die mensdom. En hoe wonderlik dit is wanneer ek ook goed kan wees vir iemand anders. Ek dink so een van die eerste verhale wat in my kop opkom as ek dink daaraan, is natuurlik die bekende verhaal daar uit Lukas 10 oor die barmhartige Samaritaan. Om goed te wees vir iemand en dit ook nog sonder voorwaarde. Ek blaai en ek maak my Bybel oop by hierdie einste Lukas 10 en ek lees daar vers 33. Maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op hom afgekom. En toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Innig jammer gekry. Ek wil vandag sommer net jou aanmoedig om saam met my te dink oor die kere wat iemand vir jou goed was. En dalk die geleentheid aangryp waar jy ook vir iemand kan goed wees. Kom ons bid saam. Here ons Here, vandag die eerste keer of die eerste gebed is om dankie te sê dat U vir my goed is. Here, dankie vir die mense rondom my wat ook vir my goed is. Vir my omgee, vir my bystaan, vir my bid, my ondersteun en sommer net my lewe in vreugde met my deel. Dankie vir hulle wat wanneer ons deur moeilike tye gaan, wie se gebede ons dra. Here, mag dit so wees dat U deur die Gees ook vir my sal lei en sensitief sal maak, dan ook vir hulle vir wie ek vandag mag goed wees. Amen. Here ons Here, mag U Gees ons lei dat ek vandag vir iemand kan goed wees. Mag dit die uitdaging wees vir vandag, dat jy sal toelaat dat die Gees van die Here jou lei en sensitief sal maak vir hom of vir haar vir wie jy goed kan doen. Mooi bly.